Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd en ons besig om te praat oor Jesus wat ons leer oor. Hy is die wynstok en ons is die lote. En dis die enigste manier hoe ons lewe kan vrug dra, ons lewe kan hê, wat is die woord wat hy gesê het, 'n vrugbare lewe wat 'n verskil kan maak. So kom ons gaan verder oor hierdie story wat Jesus ons leer. Johannes 15:5, hy sê, stel julle goed voor, ek is soos 'n druiwestok, julle is soos die takkies. Sonder die druiwestok beteken die takkies toch niks nie. Net so beteken julle ook niks sonder my nie. Leef elke oomblik van die dag in afhanklikheid van my. Ek sal dan elke oomblik by julle ook wees. So sal julle vir God 'n vrugbare lewe kan hê. Hy sê leef elke oomblik van die dag in afhanklikheid van my. Kom ons wees eerlik. Ons groei na onafhanklikheid toe, nê? 'n Kind, 'n babietjie is afhanklik van die ouers. Hy sê, sy kos, sy skoon doeke, sy warm kombers, sy klere, alles is hy afhanklik en dan groei hy. En ons as ouers geniet het sy groei, nê, dat hy self sy piesang kan vashou en self die lepel in sy neus kan druk en o, is so lekker as 'n kind groot word en dan begin hy loop en hy word nog meer onafhanklik en dan kan hy self aantrek en dan kom die ergste tyd, dan kan hy self kar ry. En hy gaan waar hy wil. So ons hele menswees is geprogrammeer na meer onafhanklikheid. En Jesus kom en sê, weet jy wat ek vir jou hê? Ek wil jy moet afhanklik bly van my. Nou wat begin Jesus hier doen? Hy leer jou en my eintlik iets van, ja, jy gaan onafhanklik word en dan kies jy afhanklikheid. Jy sien, is baie anderster as my kinders onafhanklik kan wees van my, maar hulle kies om Kersfees by my te wees. Hulle kies om Saterdag te kom braai. Hulle kies om in my geselskap te wees. Wow, dit beteken iets. As hy onafhanklik kan wees, maar hy kies my. En dis wat Jesus sê. Jesus sê, leef in afhanklikheid van my. En jy kies om alles saam met Jesus te doen. Jy kies om hom jou bron van wysheid en krag, jou bron van lewe, jy kies hom as die bron van lewe. En dan leer jy wat is werklik lewe. Kom ek en jy bid vir daai elke dag se vrywillige afhanklikheid van Jesus. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie dat U ons lewens vry maak en Here, U maak ons volwasse en U maak ons groot en ons het ons eie brein en ons kan self dink en Here, U maak U koop die mensdom om al hoe meer onafhanklik te wees. Maar die heeltyd is U soos 'n wyse Vader by die huis wat sê: "Kies om nog steeds afhanklik van my te wees. Kies om by my te kom kuier. Kies om saam met my te werk. Kies om in 'n hegte verhouding te leef." En dis wat ons doen vandag, Here. Ons kom kies afhanklikheid aan U, Here. Dis lekker by U. Dis lekker dat ons deel van U lewe kan wees. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Maandagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.